Goeienaand allemaal. Baie welkom vanavond hierso. Ook allemaal wat saam met ons luister op die internet. Mag ons 'n geseënde aand vanavond hê as ons so by mekaar is. Wat vanoggend of Hermanus se kerk het my gevra om daar te gaan preek vanoggend. Hulle hulp dominee is met verlof. Dit was baie lekker om daar te wees, maar glo my, as die kerk 9:30 begin, is die druk op om bytyds klaar te wees vir die rugby, nee. Maar ons was goed bytyds gewees en toet ek, van julle sal seker vir Richard en Renai Steyman onthou, hulle is daar in die gemeente. Toet ek lekker by hulle gaan kuier na die tyd en saam rugby gekyk, so dit was 'n mooi dag gewees. Maar ook lekker om 'n bietjie in 'n ander gemeente te kom en daar te kom preek. So dit was baie lekker om daai gelowiges daar ook te sien. Ons gaan vanaand begin deur 'n gebed te sing, lied 159 vers 1 en vers 2. Kom ons sing dit en dan gaan ek daarna vir ons die seën van die Here uitspreek. En dan ons lofsang vanaand is lied 191 vers 1, 2 en 3. So 159 vers 1 en 2, dan die seën van die Here en dan ons lof Psalm 101, ag lied 191 vers 1, 2 en 3. Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle kom van God ons Vader deur sy Seun Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
So in die hande, kyk ons na die Heidelbergse Katechismus en dit is een van ons belijdenisskrifte waar het ons besonderse dinge leer. En ons het verlede week, het ons stilgestaan by Sondag 34 en Reinder het baie mooi ingelei, want Sondag 34 begin met hoe lei die wet van die Here en die hele inleiding van waarom die wet is en wat is die motivering daarvoor. En traditioneel moet ons nou aanskuif vanavond na Sondag 35 toe, maar deel van Sondag 34 is die vraag oor hoe lei die eerste gebod. So ons kan nou nie aanskuif na Sondag 35 toe en begin by die tweede gebod, voor ons nie by die eerste gebod stilstaan nie. Want die eerste gebod is nie 'n belangriker gebod nie, maar dit is die hek, kan ons sê, wat die rest van die gebooie vir ons oopmaak. So ons gaan vanavond weer na Sondag 34 kyk, en ons gaan dit lees saam met Exodus 20, die wet van die Here wat opgeskryf is daarin, en dit is, ja, so dit is waarna ons vanavond gaan kyk, en die thema, en iets daarvan het ook uitgekom, en wat ons gesing het, vanavond is geen ander gode, God alleen. In 2016 het ons een reeks gehad oor nagemaakte gode, en ons het toe baie daarna gekyk, en ons vanavond gaan ons weer daarna kyk. Maar voor ons saam met die woord van die Here lees, kom ons bid net so. Hemelse Vader, as ons so vanavond sing dat U groot is en dat U goed is en dat U alleen regeer, dan kom ons vanavond as die kinders met die belydenis. Daar is net een Here, daar is net een God. En ons weet, Vader, dat U alleen gedien wil word. Daarom is ons saamwees vanavond tot U eer, daarom is ons lewe tot U eer, daarom sê U en vra U van ons en wil ons vanavond bely dat alles wat ons doen, wil ons doen om U te eer. Dis wat vir ons gemaak is, dis ook om ons bestaan. Wil U ons vanavond weer herinner aan die waarheid? Here, wil U al die ander geluide, al die ander stemme wat hard roep in ons lewe op die stadium stil maak? Al ons afgode, so dat ons vanavond weer kan fokus, weer hernie en herinner kan word. Daar is net een. En dis U. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Het is eintlik vreemd om in die aand die wet te luister. Dit is altyd in die oggend. Maar kom ons lees vanaand saam, ons skrifgedeelte is Exodus 20 vers 1 tot vers 17 en dan daarna kyk ons na wat sê Sondag 34. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek deur jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n beeste of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons fokusgedeelte vanavond natuurlik is vers 3. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Kom ons kyk vanavond, as ons so besig is, hierso na Sondag 34, en Sondag 34 vra die vraag, daar is ons nou, wat gebied God in die eerste gebod? En die antwoord daar is, ek moet terwille van my siele heil en saligheid alle afgoderij, towery, waarsêry, bygeloof, aanroeping van heiliges of ander skepsels vir my en daarvan wegvlug. Ek moet die enige ware God reg leer ken, hom alleen vertrou,
my slegs aan hom met alle nederigheid en geduld onderwerp en van hom alleen alle goeie dinge verwag. Ek moet hom met my hele hart lief hê, vrees en eer. Sodoende sien ek eerder van alle skepsels af, as om in die minste teen sy wil te handel. En die tweede, of die laaste vraag van Sondag 34, vra, wat is afgoderij? Dit is om in die plek van die enige ware God, wat hom in sy woord geopenbaar het, of naas om iets anders uit te dink, of te hê, waarop jy jou vertroue stel. Dit is die definitie, kan ons sê, van wat afgoderij is. So kom ons kyk vanavond na, net na hierdie drie punte, na die context waar binnen Exodus 20 vir ons gees, ons kyk na wat is afgoderij, en ons kyk na, maar hoekom sê die Here, wil hy alleen gedien word? Hoekom mag daar, of is daar geen ander gode voor hom nie? Jy mag naas my geen ander gode nie. Jy weet, dit was 'n baie radikale ding om te gesê het in daai tyd. Selfde as Jesus sê, maar weet, hy is die seun van God en hy alleen moet geëer word. Want binnen die Ou Testament en Nuwe Testament kry ons hierdie kultuur wat ons politeïsme noem. Teken baie gode. Daar is geglo in daai tyd, as jy in die Ou Testament geleef het, dat daar baie gode, magte, engele was, wat verskillende terreine van die lewe regeer het. Daar was 'n god vir elke ding gewees. Daar was byvoorbeeld 'n boomgod, 'n veld of riviergod, 'n oesgod. Daar was gode vir politiek gewees. Daar was gode, tempelgode, huweliksgode, offers, oorlog, seks, vrugbaarheid. Daar was 'n god vir elke ding gewees. So baie bygeloof natuurlik, ook saam met dit alles. En Israel, omdat hulle in Egypte was vir baie lang tyd, lees ons dat hulle het hierdie gode geken en hulle het hierdie gode aanbid. En as jy die Ou Testament lees, veral, dan kom jy agter, maar veral as Moses vir die Here vra, maar wie moet ek sê, het my gestuur. Dan stel die Here homself bekend aan Moses en sê vir hulle, ek is, het my na julle toe gestuur. En dieselfde gebeur hier in Exodus 20. Is asof die Here hierso vir die volk sê, homself bekendstel aan hulle. Vir hulle sê, maar dit is ek gewees wat julle uit Egipte bevry het. En daar het Reinder verlede Sondag vir ons baie mooi verduidelik, hoekom hy gesê het, en waar ons vandaan kom, en wat hy vir ons gedoen het, en op grond van wat hy vir ons gedoen het, dit was wat my bygeval het, en bygeblei het van laas week. Die Here het eers gered, en toe gee hy die wet. Nie eers gesê, as julle my gebooie gehoorsaam, dan sal ek julle red. Jy het eers gered, en dan gee jy die wet. Ons het laas week daarna gekyk. So God stel hom in die eerste twee verse, stel hy homself bekend. Dis wie ek is, en dit is wat ek gedoen het. En vir die Israeliete, as die Here nie die eerste gebod gegee het nie, sou dit kon beteken, great, nog 'n God. Kom, ons sit hom by ons lysie, en ons aanbid hom ook, want hier is dis die verlosser God, hy het ons mos uit Egypte gered, saam met al die ander gode. Maar dan tree God op die voorgrond, en hy gee hierdie sterk eerste gebod. Jy mag geen ander gode voor my hê nie. En is interessant, as jy hierdie gebod lees, vooral in die nuwe vertaling, dan kan dit maklik klink asof die Here 'n hiërargie lysie daarstel. Daar is baie gode, maar ek wil net bo aan wees. Bo in die ranglys en dan volg die res van die ander gode. Maar as jy mooi gaan kyk wat oorspronklik daar staan, dan sê God, geen ander gode voor my aangesig. Geen God in my teenwoordigheid nie. En as ons God erken as oral alomteenwoordig, dan is elke spasie van hierdie lewe onder die heerskappy van God. En daarom sê God, geen gode, enigsins, mag daar wees nie. Weet, en as ons bietjie daai konteks van daai tyd in gedagte hou en ons bring dit oor na ons konteks toe, dan in die Ou Testament was daar afgode, ons lees van hulle, Molek, wrede God gewees. Hy het kinders gevra, dat kinders geoffer word vir hom. Baal, die vrugbaarheidsgod. Maar ons weet ook in die Nuwe Testament, het niks verander nie, die gode se naam het net verander na iets anders toe. En as jy die Griekse mitologie ken, sal jy hierdie gode baie goed ken. Daar was Bacchus, die drankgod, of Plutos,
die godin Afrodite, die godin van liefde, skoonheid, plezier, Zeus, Hermes, om maar een paar te noemen. Maar dit is al lang terug. Ons kan per se, voor ons moderne mensen, dit was niet primitieve tijd geweest, ons aanbid nie meer hierdie type beelde, of goede, of hout, of goeders nie. En dit is so. Ons aanbid nie somme meer hierdie goede nie. Maar vandag, in ons eie kultuur, of kom ons sê eerder, elke kultuur, of samenleving vandag, het sy eie stel afgode. Elkeen het sy eie priesterdienst, standbeelde, rituele, waar ons offers bring om die seën van die lewe te kry, of een ramp te voorkom. En hoor mooi, ek gaan vanavond van die definities wil ek het vir jou lees, dat jy kan sien hoe geneig ons harte is om afgode te fabriseer. Elkeen het sy eie altare. In ons context vandag kan het kantoorblokke wees, spa's, gyms, studio's, sportstadiums, is waar ons offers bring om die seën van die lewe te kry, of rampe te voorkom. Weet, vandag buig ons dalk nie voor Afrodite meer neer nie, maar toch aanbid ons haar in ons harte. Afrodite is die skoonheidsgod. Die skoonheidsgod. En kom ek noem vir jou een voorbeeld. Kom ek gebruik hierdie voorbeeld. Baie dames word dalk vandag gedryf in een depressie en eetversteurings in, om te oorkompenseer vir hulle voorkoms. Voorkoms is alles, en ons aanbid ons voorkoms, en daarom aanbid ons ons voorkoms en ons leef het uit op sekere maniere, en het spoel uit in ooroefening, eetversteurings en die klas van dinge. Het ons, of nog een voorbeeld, ons brand dalk nie elke dag vir ook verploet ons nie, maar geld en loopbaan raak partykie vir ons so belangrik, dan voer ons nog steeds diepe offers uit vir hierdie gode. As ons werk moet vat, baie keer, as werk vir jou te belangrik raak, dan gebeur het baie keer dat jy jou gesin opoffer vir hierdie God, wat so baie van jou vereis. En weet jy, gemeente, in die oudheid was die gode genadeloos, bloeddorstig en wreed. Julle ken die stories, en dit is vandag nog steeds so. Dit is bietjie ons context, ons is nie so voor die tyd of modern soos ons dink nie. Die afgode was nog altyd daar gewees. Maar nou is die vraag, en dit vir die katechismus ook vraag, maar wat is afgoderij? En kom ons delf bietjie daarin. Afgoderij is enig iets waarin jy jou hoop, vreugde, geluk, identiteit instel, wat nie God is nie. En dit is precies hoekom dit 'n afgod is. Nee, dit is so'n mooi woord. Dit is enig iets wat van God af is. Nie van God af is nie, maar wat van God af is. Nee. Wat nie God is nie. Daai mooie Engelse, an idol is anything that absorbs your heart and imagination more than God. 'N God is daai ding, saak, systeem, waarvan jy goeie goed verwag, waarin jy draai vir hulp en oplossings vir wat jy kort en baie keer waarvoor ons bang is ook. Dis 'n afgod. Dit kan enig iets wees wat dien in jou lewe as 'n God alternatief. Weet, ons kan vandag se afgode dalk nie sien nie, dis nie meer beelde nie, maar ons harte, van nog altyd af, is afgode fabrieke. En dan wat gebeur is, as ek die aanhaling op die bord vir jou kan vertaal, wat dan gebeur is ons vat goeie goed, wat God vir ons gee. Soos, skoonheid, liefde, geld. Dis goeie goed op sigself, maar ons maak dit in die hoogste waarde vir ons. We make it into ultimate things. En dan word dit die ding wat ons aanbid, en wat vir ons meer belangrik raak as God. Esegiel 14 praat bijvoorbeeld hiervan. So ons aanbid dan daardie ding as die middelpunt van ons lewe, wat ons vind ons identiteit, ons sekuriteit, en ons vind ons vreugde daarin. Julle sal onthou, ons het 2016 ook hiervan gepraat. Ons het gesê, ons kan praat van jou hart, of die setel van jou aanbidding, as jou Godplek.
En God sê, met die eerste gebod, maar ek wil in jou Godplek wees. Maar ons kies baie keer om iets anders in die Godplek te sit, as gevolg van ons streven, na beheer en na oorleving en om seën te verkry. Nee. Maar ongelukkig, soos die lewe werk, en die Here waarsku ook ons ook, Jesus sê dit veral, hy sê, daar is net, in ons Godplek kan daar net een plek wees, daar kan net een God in jou Godplek wees. En God sê, dis my plek. Jesus praat daarvan in Matteus, as hy sê, jy kan nie God en Mammon dien nie. Jy gaan of die een meer dien, of die ander een minder, of die een meer en die ander een minder. In een tyd waarin ons leef, waar ons baie graag vrye teels wil gee aan ons denke, en aan wat vir ons belangrik is, en wat ek in die lewe uit wil hê, ontstaan hier die vraag dan, vir my, maar hoekom wil God alleen gedien word? Is dit nie, en ek sê dit met baie respect, is dit nie bietjie arrogant, of selfgerig, of selfsugtig van God, om dit van ons te vra nie? Weet, en die Here sê dit, en ons wil dit so bietjie uitpak vanaand, oor hoekom hy dit sê. Nou God sê, ek wil jou Godplek wees, want dit is dit wat sukses, rigting, sekuriteit, lewe en die hoogste vrede gee. Die feit dat God in ons Godplek wil wees, word gedryf deur 'n intense liefde vir ons. Hy soek ons hart sodat hy ons lewe kan rig. En ek gaan nou vir jou 'n bietjie verder uitbrei hierop. En dis die ding wat ons moet besef. God het ons nie nodig nie. Hy het ons nie gemaak omdat hy afhanklik is van ons lofprysings of afhanklik is van ons aanbidding of so nie. Hy is nie afhanklik van ons toewyding nie. So jy doen God nie 'n guns deur hom te aanbid nie. Want God sê dit vir ons en dit is vir ons duidelik uit die Bybel, veral as ons na die Drie-eenheid kyk, dat God sê hy is tevrede in homself. En omdat daar, en hoor hierso, ek het dit geonderstreep, omdat daar geen bymotiewe is nie, is God se liefde nie selfsugtig. Dis absoluut rein en skoon vir jou. God beleef vrede binne die Drie-eenheid wat daar nog altyd was, 'n selftevredenheid, 'n gemeenskap, 'n liefde, 'n diens, 'n selfopoffering in homself. So het ons nie nodig. So as die Here ons, kom ons gebruik hierdie taal, ons innooi met hierdie eerste gebod om hom alleen te dien, dan is dit nie omdat God ons nodig het nie, maar omdat hy wil hê dat ons moet deel in iets van wat hy beleef van nog altyd af. Sy omgee, sy liefde, sy wil vir ons is goed. En wanneer ons, veral as jy na die wet kyk of die morele wet in sy geheel kyk, dan is dit wat God daar stel, sodat die mens en die samelewing kan floreer voor hom. So hy wil hê, jy moet dit ook kan ervaar, wat hy in homself vanaf altyd af het. Hy wil hê, jy moet weet, jy is in hom, en dat jou identiteit in hom lê. En God het sy liefde oor en oor en oor bewys. Weet, as jy dink hoe ons van die bus afgeval het as mens dom met die sondeval, dan was dit God gewees wat nie op 'n afstand gebly staan het en maar gewag het tot ons na hom toe kom nie. Hy het na ons toe gekom. Ek het volgens by Hermanus dit gedeel, dat God uitgaan na mense toe. En hy het op 'n tyd so deel geword van hierdie gemors waarin ons leef, hierdie wêreld vol afgode, het hy soos een geword en hy het sy liefde vir ons kom wys in Jesus Christus. Johannes 3 vers 16. So God se, en in daai daad waarin God deel geword het van die gemors, soveel so dat hierdie gemors op sy dood uitgeloop het, en ons dank die Here dat hy hom uit die dood uit opgewek het, dat daaruit, kan ons sê, kan ons aflei, baie duidelik dat God se optrede word gedryf deur sy liefde vir ons. Maar hy het verder gegaan, en hoor mooi, nie net het hy ons verlos, nie net het hy
ons Godplek voorbereid nie. Hy doen dit elke liewe dag ook. En hoe ons dit uitklaar is, ons sê vir mekaar dat God het ook sy Gees vir ons gegee, wat in ons Godplek woon, en wat ons gereeld as gelowiges oortuig van wat nie hoort in ons Godplek nie, omdat God aanspraak maak op jou hart. Die Gees is die een wat ons oortuig dat Christus die regmatige plek in die Godplek moet inneem. En dis al wat jou weer sal kan terugdraai van waar jou hoop, van waar jy jou hoop stel in gemaakte goeders na die maker van die goeders. En dis die oproep vanavond. En dit is deur die Ou Testament die oproep. Dit is deur die Nuwe Testament die oproep. Is draai weg van die aanbidding van die goeders van die maker na die maker van die goeders. Jy weet, want die ander goed wat ons aanbid is vreed. Nee, hulle het nie 'n einde nie. Dit maak ons moeg, dit put ons uit, dit verwoes ons. En dis hoekom dit so seer is, as daai verhouding nie uitwerk baie keer. Of as jou selfoon wegraak, of as jou data opraak, of as jou geld opraak, of as jy afgedank word, of as jou pensioen verdwyn, of as daai polis waarop jy gehoop het nie uitbetaal nie. Hoor mooi, dan voel dit soos die einde van die wêreld, baie keer vir eenvoudige rede, omdat daardie goed jou wêreld was. Sien julle dit? Dis dieselfde as, dan is 'n sinnetjie, net bietjie omgedraai, dan voel dit soos die einde van die wêreld, vir die eenvoudige rede, omdat daardie goed jou wêreld was. So God is dan vastig, sy oproep om hom te aanbid is gegrond op sy liefde, op grond van wie hy is, en op grond van wat hy gedoen het. Ons het dit laas week, het ons dit mooi deurgetrap. Nee. So hy wil die enigste God in jou Godplek wees, want dit is veilig vir ons. Dit is 'n veilige beweegspasie vir my en vir jou, om binne hierdie plek wat God daar gestel het, te leef. Maar hier is die ding, en ons gaan nie meer afsluit vanaand, voor ons by die praktiese kom. Maak seker, dat God werklik die een is wat in jou Godplek is. En dat jy hom nie maar net gebruik, hoor mooi, om jou gode wat jy verloor het, weer terug te kry. Kom, ek noem vir jou 'n voorbeeld. Kom ons sê, jou werk waarvan jy so baie gehou het, ontplof in jou gesig, jy verloor dit. Dis jou laaste maand. Jy stikkend, want jy moet paaiemente betaal. Want wat van jou gesin, wat van jou versekering, nee, wat van jou huis, wat van jou kinders? Jy draai na God toe, Here, asseblief, ek bely my sonde voor U. Ek gaan my lewe regkry van nou af, wil ek nie meer sonde doen nie. En ek vra U, wil U asseblief my werk en my besigheid red, sodat ek weer kan aangaan nie. Hoor mooi. En dis die ding. God is dan nog steeds nie in jou Godplek. Jou werk en geld bly steeds jou God. Want werk en geld is nog steeds dit waar jy op jou hoop stel, wat jy moet versorg en wat jou suksesvol laat voel en veilig. Was nie net geld nie, dit kan enigiets wees, verhoudings, gesondheid, pensioen, vakansie. As jy dit kan terugkry, dan is jy dankie tog weer reg. En natuurlik, kyk ons na ons salarisse en pensioen om vir ons te, weet, dit is die manier hoe ons kos koop, natuurlik, verstaan dit baie mooi, maar God moenie ons slaaf word wat ons gebruik om sy arm te draai, deur sekere goederes reg te doen, net om vir hom te vra, sodat hy my gode kan terugsit in my hart. Sodat ek dit weer kan hê en leef en kan voel, maar nou is die lewe weer reg. Wees jy het nou wel 'n paar dinge reg gedoen, om God se arm te draai, om jou afgod vir jou terug te gee. Maar God doen dit nie so nie. Hy gee nie sy Godplek posisie weg nie. Totdat jy ontdek, dat hy is die beste ding wat jy kan hê. En hy is die een waarin ek my vreugde, my vrede, my identiteit en my hoop in moet stel.
So God is jou God, as jy na hom toe draai met jou bang, met jou onzekerheid, met jou seer, net omdat hy goed is, en net omdat ons sê, Here, ek vertrou u, om te doen wat goed is. Want jy en ek is gemaak vir God, nie God vir jou. So dit beteken nie, en hoor dit baie mooi vanaand, beteken nie, werk, geld, sukses, liefde is sleg nie. Maar is goed, as ons dit kan geniet waarvoor God het gegee het, as ons dit kan gebruik as 'n kanaal om die wêreld wonderlik te maak, eerder as 'n kanaal om jouself wonderlik te maak in die wêreld. Maar mooi, dit beteken nie werk, geld, sukses, liefde is sleg. Dis goed as jy dit geniet waarvoor God dit gegee het. As jy dit as 'n kanaal kan gebruik om God wonderlik te maak in die wêreld, eerder as om jouself wonderlik te maak vir die wêreld. So, hoe weet jy of jy afgod het? Ek dink daar's 'n paar vragies wat jy vir jouself kan afvra. En dalk is nie almal van hulle noodwendig op toepassing van jou nie, maar dit is vir my al uitgewys dat, pas op, iets is besig om belangriker te raak in my lewe. En die Bybel gebruik metafore, ek gaan 3 metafore gebruik daarvoor vanaand. Soms gebruik die Bybel om ons verhouding met afgode te beskryf as 'n huweliksmetafoor. Romanse of sukses kan valse lovers wees. Hoe weet jy dit? Waaroor dagdroom jy? En wat hou jy van om te verbeel? Want ons kyk na afgode om vir ons lief te wees. Om vir ons te sorg. En 'n valse idee te gee van waar ek my betekenis vandaan kry. So, waaroor dagdroom jy? En waaroor, en ons mag dagdroom, ons moet verbeel, maar waaraan spandeer jy te veel tyd? Jy vang jouself heeltyd, jouself dagdroom daaroor of jouself verbeel daaroor. Ek dink vir my, dagdroom ek baie oor kamp en oor toer en baie keer wonder ek maar, sjo, is dit nie dalk oordrewe in my lewe? Dis my storie. Maar die Bybel gebruik ook, kom ons noem dit 'n geloofsmetafoor, ons kan ook 'n verlossingsmetafoor noem, om ons verhouding met afgode te beskryf, want God wil ons verlosser wees, maar ons kyk na ander goeders om ons te verlos en sekuriteit te gee, soos persoonlike dinge wat ek bereik het, byvoorbeeld, finansies. So afgode gee vir ons die idee dat ons in beheer is. So, die vraag hierso is, watter nagmerries het jy? Wat is jou grootste vrees? As jy wat verloor, sal die lewe nie meer die moeite werd wees vir jou. En dan die laaste ene. Die Bybel praat ook oor afgode in 'n politieke metafoor. Want God wil ons enigste koning, meester, herder, Here wees. Maar wat ons ook al op vertrou, dit dien ons. Enig iets meer as God word dan, word jy vir daai ding 'n slaaf, of dit word dan 'n verslawing. En hier is hoe jy kan weet, baie keer om dit uit te kyk, is om deur na jou emosies te kyk. Wat maak jou so kwaad? Wat maak jou so jaloers? Wat maak jou so moedeloos? Wat gee vir jou 'n skuldgevoel wat jy net nie geskip kan kry nie? Want afgode beheer ons. Want ons glo ons moet dit hê. Wat jy of wat jy ook al beheer, is jou God. Die persoon wat mag soek, word beheer deur magsbeheer. Die persoon wat aanvaarding soek by mense, word beheer deur die mense by wie hy of sy aanvaarding soek. En die oplossing, ons het nou genoem, draai na God, die lewende God, die een wat homself vir ons gewys het op die berg Sinaï en op die kruis. Noem maar hoekom. Dis die enigste God, wat as jy hom kan kry, en jy het hom, omdat jy in Christus glo, jou kan volmaak, jou kan tevrede maak, en hy is die enigste ene wat jou vergewe
as jy van die pad af gedwaal het. Ander gode doen dit nie. Dink 'n bietjie daaroor. Amen. Kom ons hou hierdie skyfie op vir 'n minuut. En dan doen ons net so 'n bietjie nadenke of nabetragting hieroor. Dalk is van hierdie vrae vir jou iets wat uitwys in jou lewe. Dis net 'n manier hoe mens dalk van die goed kan identifiseer. En as ons daarmee klaar is, dan sal ek vir ons voorgaan in gebed. Here, baie dankie dat U ons as U kinders innooi met hierdie eerste gebod om U alleen te dien. En Vader, ons gebed vanaand is dat as ons U kan ken as die enigste Here, enkele wese, en dat daar geen ander gode is wat ons lewe bestuur of beheer, dan weet ons, Vader, dat ons U as enigste Here kan dien en kan eer. Dat ons geen beelde van U hoef te maak, omdat U die enigste God is nie. Wil ons U alleen dien soos wat U vir ons vra in die Bybel. Here, omdat U die enigste Here is en daar geen ander gode is nie, vra U van ons dat ons U naam sal eer. Dit nie sal misbruik nie, want U naam is groot en goed. Omdat U die enigste Here is, vra U van ons om in U ons rus te vind, om ons ouers te eer, om mense se besittings te respekteer, om ons huwelike heilig te hou. Ag Here, so kan ons aangaan. Dankie dat U vir ons U wet gegee het. Dankie dat U vir ons 'n raamwerk gee waarbinne ons weet as ons dit gehoorsaam, sal ons floreer. Sal ons U eer. Sal ons sê, Here, ons hele lewe is 'n offer aan U. Want U het vir ons in die kruis gesterf. Ons is die kinders. Vader, nie staan ons vanaand. En dan kom ons erken ons is die kinders, maar steeds baie keer voel ons dat daar dinge is wat vir ons te belangrik raak in ons lewe. En ons gebed vanaand is, Here, dat U ons sal konfronteer daarmee deur die Gees oor wat vir ons te belangrik geword het in die lewe wat nie U is nie. Want op elke terrein van die lewe kom U en sê, maar ek is God oor elke terrein. Ek is God van die reën, van die oes, van liefde, van verhoudings, van werk. Maar Here, ons kom erken vanaand en ons kom bely vanaand as die kinders dat ons baie keer daai dinge belangriker ag as U. En ons kom vanaand jammer sê daaroor, Vader, en ons wil dit kom regmaak. Ons wil dit kom regmaak deur daai dinge neer te lê wat vir ons te belangrik geraak het. En dit is vir ons so moeilik, Vader, want ons is lief vir hierdie dinge. Ons is lief vir hierdie goeders. Mag die evangelie ons harte oopbreek. U liefde vir ons. En weet, Here, dat selfs alles is vir ons op kere baie moeilik om hierdie goed neer te lê. Is U wil vir ons lewe kosbaarder en is dit beter vir ons en is dit liewer vir ons as enige ander leens wat hierdie gode vir ons baie keer wil voorhou. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat U net vir ons goed is en dat U net dit wat vir ons goed is in gedagte het vir ons.
Mag ons dit vir mekaar sê, mag ons dit by mekaar inskerp, sodat ons U altyd sal eer as ons enigste Here. Here, as ons hierdie week ingaan, dan vra ons dat U ons daai herinnering sal gee. Dat ons daai plekke en sake en dinge wat vir ons te belangrik is, waar ons nagmerries kry, waar ons te veel dagdroom, wat ons laat wakker lê, dat daar 'n vraagteken by ons sal opkom. Wat gaan hier aan? Here, ons wil bid vir hierdie gemeente, dat ons as gemeente ook nie aan afgode verknog sal wees nie. Maar dat ons altyd by die waarheid sal bly. Die waarheid van Jesus Christus alleen. Verlossing alleen. Dit gaan oor U. Die lewe gaan oor U. My lewe gaan oor U. Ons almal se lewe gaan oor U. En dit is hoekom ons by mekaar is vanaand. Want ons lewens draai om U. Here, as ons nou dit gaan sing, hoor ons lied. Dit is 'n belydenis wat ons kom bely, dat daar niemand soos U is nie. Ons glo in U met ons hele hart. Amen. Kom ons gee vanaand ons liefdesgawes vir die diakonale kas en as jy uitstap by die deure, gaan dit vir ons lidmate wat in Huis Boland is. So die diakonale kas en dan vir Huis Boland as ons later by die deure uitstap. En as ons klaar is met die kollekte, gaan ons twee liedere sing. Antjie Krog se weergawe van Psalm 16. Sluit baie mooi aan by hierdie tema van vanaand, en dan sluit ons af met die belydenis, skrifruiming 12:3, vers 1, 2 en 3, dan die seën, en dan sing ons die amen saam.
Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen wees en bly.